hierdie week op Suidooster. Van niemand help as jy my push verander wat ek het nie. Sjoe, planne het verander. My ou vriend Kotemaster het uiteindelik kontak gemaak. Het jy nog 'n smokebom? Ja. Gaan kry dit? As jy 'n brief vir jou dogtertjie wil skryf. Wat 'n brief? Ek verstaan nie wat gaan aan, sê die dokter. Dis jy is goeie nuus nie. Weet wat jy gaan sê en ek het nie krag daarvoor nie. Ek gaan dit anyway sê. Wat het jou besiel? Dirk, nee, los my. Maandag tot Vrydag 6:30. Moenie dit misloop nie.